Moenie dat die hoe jou vrede steel nie. Hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan ek dit regkry? Fokus eerder op wie sin jy is. As 'n kind het ek nooit gewonder, ek wonder hoe gaan my ma my skoolfonds betaal, of ek wonder hoe gaan sy my kos koop nie. Ek het net 'n absolute blinde vertroue gehad dat my ma is lief vir my en sy gaan sorg vir my. En dis hierdie blinde vertroue wat God gelukkig maak. En vanoggend se vers wat ek voel ek wil deel met julle is net absoluut die woord van die Here. Ek dink dit gaan baie goed met hierdie gedagte van die dag. Ek sal voor jou uitgaan en berge gelyk maak. Ek breek bronsdeure oop. Ek gee vir jou skatte wat weggesteek is in die donker. Rykdomme opgesluit in geheime plekke. Ek doen dit sodat jy kan erken dat ek Jahwe is, die God van Israel, wat jou by jou naam roep ter wille van my dienaar Jakob van Israel wat ek gekies het. Ek het jou op jou naam genoem. Dit is net absoluut pragtig. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Mag ons altyd net dink aan wie sin ons is. God sal ons nooit net so in die wildernis laat gaan nie. Ons is sy kinders, hy is lief vir ons. En dit maak sy hart gelukkig wanneer ons net totale vertroue het op die Here.